Hierdie week in Pieternel Gesels, die online weergawe van my geselsprogram, maak ons klaar met die eerste bekendstelling van Blom en Elke Vrou, ons kuier in die lente. Onthou dat ons volgende vrijdag daar in Artspace weer speel in die Diaz Museum in Mossel Bay. Sondag die 12de en dan ook 19 en 22 december doen ons Music in the Park en dit is hier so by Klipjewil Trail Park en Salty River Beerhuis hier so op die N2 in Kleinbrak Rivier. Die 20de december is ek te sien wanneer ons die boek van Kleinbrak Rivier bekendstel. My beskeie deel daarin is die Theatercafé D6 Bevalia op. Dit gaan een baie speciale geleentheid wees. Ons doen nog net 2 online keiers hierdie jaar, wanneer ons die Kom ons blik vir ons sterre toer met julle gaan deel. En daar gaan sekere mense met die naam van Pieter Nel Baard een bietjie op vakantie. En dan sien ek julle in die nieuwe jaar. Maar vir nou, sien jou vrijdag om 12. Digkens in een steel, soos die harte.